Goeie tyding is iets waarmee ons almal kan doen. Daarna sny manus aan die woord. Hieroor kerses dink ek soms weer aan kleintjie. Kleintjie kreer. Ek wonder wat van haar geword het. Kleintjie wat my een ou kers aand met haar gedaan dat sy kleintjie naby Winburg langs die N5 opgelaai het. Ek was op pad Suidkus toe. Na Oupa hulle toe, haar familie vir Kersfees sou saamtrek. Dit was in die tyd toe ek nog gerei loop het. Suidkus toe, Kaap toe, oral waar ek wil wees. Soms wens ek ek het 'n dagboek gehou van almal wat my opgelaa het. Die boere in hulle bakkies, die leuke predikers met hulle traktaatjies, die eensame verkoopsmanne. Die daatsinkie het daardie ou kers langs N5 eersterdag by my verbygery, toe stilgehou en teruggestoot. Dit was al na 9. Net die een agterlig het gebrand en onder die stamper het die uitlaatpyp teen die bakwerk gekap, kap. Ek het my rugsak op die grys langs die pad opgetel en nader gedraf. Deur die glas regterkant se deur staan, kon ek sien dis 'n vrou agter die stuurwiel. In die flou skynsel van die paneelbord liggies, kon ek sien sy is groot. Sy's werklik groot. Haar lyf het ongemaklik voor haar uitgereis. Wil jy saam met hyd sy gevra? Ek is op pad Durban toe. Ek het haar so 35 jaar oud geskat, of dalk net 'n vernielde 30. Sy het swaar so oorgeleen en die linkerdeur vir my oopgesluit. Op die agtersitplek was iets wat soos 'n teddybeer gelyk het toegedraai en geskenkpapier. Amper so se passasiere dit daar gesit. Ek het my rugsak langs die persent ingestoot en voor langs die vrou ongeklim. "Hai," ek kleinkie, het kleintjied sy gesê. "Kleintjie kreer." Om haar in die walms van lyfboer gehaal. Die ditsinkier die donker stadag voor ons weggestoot. Uit 'n luidsprekertjie by ons voete het musiek gekraak. Ou kersaand musiek op 'n streekstasie. ABBA en Nana Mouskouri en Bonnie M. En hy kostens 'n weergawe van stille nag wat kleintjie samegeneer het. Verby Seinelkel, verby Bethlehem. Op een van die dorpe het kleintjie by 'n kafee stilgehou, haar beursie uit die paneelkussie gehaal en dit oopgevou. In die beursie se flap was 'n fotootjie van haar, Effens moeder weergawe van haar, met 'n baba seentjie op haar skoot. Sy het my 'n 10 rand noot gegee en gevra of ek vir haar 'n slab chocolates by die kafee se wil gaan koop. Ramon Raisen Kleinker daai slap ramen raisin voor Kestell opgeëet. Verby Geluksburg, verby Harry Smith. Erens aan die ander kant van Renenpas het kleintjie by haar afrit na die dorp langs die N5 stilgehou. Ek weet nie of jy hom afklim nie het, hy het gesê, "Ek wel, ek ek moet eers iets gaan aflaai." Sy het na die persent op die agterste plek gewys. Ek het op my horlosie gekyk. Dit was amper middernag, amper kersfees. Die kans dat ek 'n ander geleentheid sou kry, was gering. Dit sou Reuter gesê ek sal saamry. In die dorp se Hoogsraad was nie 'n siel nie, die kafees was reeds toe, die vullstasie ook. Hoogboek aan die straat regoor kan die verligte klipkerk het 'n banner gehang. We wish you a merry Xmas. Klinkie het links gedraai en toe weer links. In een van die systrate het sy in die donker geparkeer, oorkant 'n groot huis agter 'n hoë muur. Dit was stil. Net 'n hond wat ergens geblaf het. Hy slaap seker al 'n kleintjie gesê. Ek het geweet sy praat van die kind op die foto na Beursie, maar ek het dan nie uitgevra nie. OK, as aland is nie 'n aand vir vrae vra nie. Ons het 'n lang ruk net so stil in die donker datsentjie gesit, ek en sy. Later het kleintjie my gevra of ek net asseblief die persent op die huis oor kant se stoep sal gaan neersit nie. Sy het verby my geleen en iets uit die paneelkussie gehaal. Dit moet 'n sak doekie of 'n tissue gewees het want ek kon vaag weg sien. Ek sit daarmee oor haar wange vee. Ek kon hoor hoe kleintjie kreur langs my in die donker huil. Met die pesent in my arms het ek oor die straat gestap. Die hekkie voor die huis was oop en die voorsefertrek het 'n lig gebrand, maar die gordyne was dig toegetrek. Die rooi, geel en groen liggies van 'n kersoen het dof deur die, die gordyne geskyn. Ek het die pesent op die troebbe by die voordeur neergesit. Terug in die datsentjie wou kleintjie dadelik by my weet wat ek gesien het. "Baya," het ek geantwoord, "ek het baie gesien." Vertel het sy gesê, "Toe, vertel, vertel." Daar was 'n seentjie het ek gesê. Ek kon om deur die oop venster sien uit op die mat gesit. Hy het 'n baie mooi maai want dit is die mooiste seentjie wat ek nog gesien het. "Vertel nog," to, het kleintjie gevra, "vertel, vertel." Dit was al na middarnag. Ek het in die sitplek teruggesak, diep asem gehaal en probeer dink aan 'n nog goeie tyding om vir kleintjie te bring.